Iets wat hier aangaan in die kamer. Goeiemorgen, Daniel. Jy is al van vroeg af bezig hier, nee? Ja. Wat gaan aan hier? Ek het een klavier wat ek kan afstoen en aan. En wat het jy nou bietjie muziek gespeel? Ja, en ek kan bid jou. Dit ek gehoor. Wat die liedjies kan jy speel? We soek jou orchestra, okay? Jo, dit is mooi. Kan jy dit weer speel vir my? Jo, dit is mooi, well done. Kan jy 'n ander liedjie vir my speel? Wat ek sien om ouders vir jou geleer het, wat jy met die klavier speel, met die grand piano. Dit is op... Hoe is dat een mooi liedje? Wow, okay.